Die duivel sal ons baie graag van hierdie sekerheid wil ontneem. Die versekering dat ons kinders van God is. Ons eie twyfelmoedigheid lei ons daartoe om self te wonder, is ek 'n kind van God? Vader, waar ons vanavond weer hier bij mekaar is, aanbid ons U vir U almag, U skeppingsmag wat U geopenbaar het, oor al die dinge wat ons kan sien en ook al die dinge wat ons nie kan sien nie, daar waar die ewigheid strek, waar geen menselijke wetenskap al ooit by uitgekom het nie, en waar geen menselijke verbeelding al ooit ingesien het nie. Ons aanbid U vir U voorsienigheid dat U in besonder ons hier op hierdie klein planeet en hierdie sonnestelsel onderhou. Dat U wil was dat hier mense sal woon op hierdie aarde en dat hulle U sal ken en U naam sal aanroep en dat hulle die psalms van Dawid op hulle lippe sal neem. Ons aanbid U, omdat U U Seun Jesus Christus aan ons geopenbaar het. Dat Hy na hierdie aarde toe neergekom het, en dat Hy ons elende eerstehands ervaring beleef het. Ons dankie, dat Hy sy heerlijkheid, wat Hy in die hemel by U gehad het, neergeleg het, om die posisie van die laagste diensneg hier op aarde aan te neem. En so gevind is Hy ook dan in ons plek doodgemaak. Ons dankie vir die wete dat U hom nie in die dood gelaat het nie, maar dat Hy opgewek is en dat Hy opgevaar het na die hemel en dat Hy aan U regterhand sit. Om daar ook nou nog vir ons in te tree. Wat 'n wonderlike troos. Ons bid, Hemelse Vader, waar ons vanavond hier bij mekaar kom, dat dit vir ons vreugde en blijmoedigheid sal gee elke dag, met die wete dat Hy wat dier U aangestel is oor alles, die hele wêreldgeskiedenis, die ontvouwing van U raadsplan, dat Hy ook in besonder intree vir sy broers en sy susters hier op aarde. Ons dankie vir die werking van die Heilige Gees, wat ons vanavond weer gaan oordink, Hemelse Vader, dat ons gees het, wat van onze Here Jesus Christus afkom, onweerstaanbaar in sy mag, onweerstaanbaar in sy majesteit, onweerstaanbaar in sy levendmakende kracht. En mag daar die gees ons vanavond ook bystaan in die verkondiging van die woord, en ons weer verkoek met die waarheid, wat net van U af kan kom. Ons dankie, Hemelse Vader, vir die gemeenskap van die gelowiges, dit wat ons hier saam mag beleef, dat ons hier is om mekaar staande te hou, mekaar te vermaan en mekaar te bemoedig, saam ons blydskap en vreugde te deel en in die tye wat het moeilik gaan, mekaar vas te hou, sodat ons nie deur die stroom meegesleer word nie. Ons bid dat ons sondes vergewe sal word. Ons bid dat ons louheid en laksheid en ons argeloosheid rondom hierdie genade, dat U dit ons sal vergewe in die naam van onze Here Jesus Christus. Amen. Ons skriflesing, ons is nog steeds by die apostel Paulus' brief aan die Romeine. Ons het verlede keer begin om die werking van die Heilige Gees, soos dit in Romeine 8 vir ons beskryf word, om dit onder oë te neem. Ons lees vanavond vanaf vers 11 van Romeine 8. En as die Gees van Hom, wat Jesus uit die dode opgewek het, in julle woon,
Dan zal hij, wat Christus uit die dode opgewek het, ook jullie sterfelijke lichamen levend maken door sy geest wat in jullie woon. Daarom dan, broeders, is ons schuldenaars niet aan die vlees om naar die vlees te leven nie, want als jullie naar die vlees leven, zal jullie sterven. Maar als jullie door die geest die werken van die lichaam dood maak, zal jullie leven. Want allemaal wat door die geest van God geleid wordt, die is kinders van God. Want jullie het niet ontvangen geest van slavernij om weer te vrees nie, maar jullie het ontvang die geest van aanneming tot kinders, door wie ons roep Abba, Vader. Die geest zelf getuig saam met ons geest, dat ons kinders van God is. En als ons kinders van God is, dan ook erfgename, erfgename van God en mede-erfgename van Christus, als ons namelijk samen met hom lei, zodat ons ook samen met hom verheerlijk kan worden. Het is die woord van God, ons lees tot zover daaruit. Romeine 8 vers 15. Julle het nie ontvang een geest van slavernij om weer te vrees nie, maar julle het ontvang die geest van aanneming tot kinders, door wie ons roep Abba, Vader. Geliefdes, die Heilige Geest tree vrymakend op. Die Heilige Geest bevry ons geest van die slavernij. Dit wat die duivel vir die mensdom beskik, is verslavings en slavernij. Die Heilige Geest maak levend. Die dooie, muwe beendere van my bestaan, die vervallen en verrotte denken, maak hy weer levend. En dan het ons gelees in Romeine 8, hy bedink leven en vrede. En daarom begin mijn gedachten en mijn ingesteldheid ook nou op leven en vrede ingesteld wees. En dan zo prachtig hier in Romeine 8, die Heilige Geest brengt mij tot die besef dat ik een kind van God is. Allemaal wat door die Geest van God geleid wordt, die is kinders van God. Hier is een ontzaglijke rijkdom in hierdie paar versen van Romeine 8. Opgesluit, en het sal een fout wees om nie hier stil te staan nie. Deur die Heilige Geest roep ons God nou aan as Abba, Vader. Dit sal eerst ons aandacht trek, want die apostel herhaal diezelfde gedachte in Galasiërs 4. Daar staan, omdat julle kinders is, het God die Geest van sy Seun in julle harte gestuur, en hy roep Abba, Vader. Godse Geest leer ons, lei ons, bevry ons om te roep Abba, Vader. Wat een wonderlijke voorrecht. Een voorrecht wat ons slechts werkelijk kan waardeer als ons verstaan wat Abba, Vader beteken. Nou, meeste van ons het nou min of meer een idee wat Vader beteken, maar hoe kom die bijvoeging Abba? Wat betekent Abba? Abba is een Arameese woord. Nou, Aramees was die moedertaal van Jezus en zijn disciples, die Joden van daardie tijd, Paulus waarschijnlijk ook. Dit was een taal wat uit Hebreeuws uit voortgekomen het en baie na daaraan verwant was, net zoals Afrikaans baie na aan Nederlands verwant is. Abba betekent Vader. Abba betekent Vader, net soos die Griekse woord pater, waar langs dit staan, ook Vader beteken. Pater betekent Vader en Abba betekent Vader. God se Geest leer ons om te roep Vader, Vader. Hoe kom die dubbele Vader, Vader? Hierdie vraag het daartoe geleid dat baie van die verklaarders van die moderne tijd een ander verklaring vir die woord Abba gesoek het. Die Arameese woord Abba beteken nie precies diezelfde als die Griekse woord pater nie,
Volgens hulle beteken Abba eindelijk liefdevolle vader, soos een vertaling dit het. Of dit beteken eindelijk papa, soos die Bijbel in praktijk ons leer. Nou, die Bijbel in praktijk is een populaire Bijbelverklaring waardoor baie Afrikaans sprekendes al op een dwaalspoor gelei is. Die gedachte is dat een vader dui op iemand wat streng en bevelend is. Maar Abba is iets anders. Abba is jouw intieme papi. Met die gewilde verklaring van die woord Abba, van papa, het de menigte leraars van ons tijd dan ook in hierdie laatste dag baie mense se oore gestreel. Jou Abba is jouw intieme papa. En je weet, zonder veel inspanning, as ons nou so daaraan dink, word ons papas nog meer en meer toegankelijk wanneer hulle papie word en uiteindelijk zelfs dada. En ons moet erken dat ons eindelijk een baie groter behoefte het aan papas en dadas als wat ons aan vaders het. Want papies neem hulle kinders speelpark toe en koop vir hulle roomhuis en dadas koop vir hulle dochters 20.000 rand rokke vir hulle matriek afskeid. Papas deel drukkies en sweeties uit terwijl vaders grense daar stel. Papa neem ons zondag naar die dam, terwijl mijn vader zorg dat ik zondag in die kerk is en mijn katkesasiewerk gedoen is. Dada sien alles oor, terwijl mijn vader mijn boukies wiks als ik stout is. Dit wat ons aardse vaders behoort te doen, ons vaders naar die vlees, soos die brief in die Hebreërs hulle noem, ons het hulle as kastijders gehad en ons het vir hulle ontzag gehad. Ons aardse vaders het ons wel een kort tydjie na hulle beste wete getuchtig, maar die hemelse vader tuchtig ons tot ons best wil, zodat ons sy heiligheid deelachtig kan word. En nou lyk elke tuchtiging of dit op die oomblik nie een saak van blijdskap is nie, maar van droefheid. Later, echter, lever dit die vredevolle vrucht van gerechtigheid vir die wat daardoor geoefen is. So die vraag is, wat er een sal die kinders verkies? Die vader vir wie ons ontzag het, of die papie wat ons bederf? Wat er een sal die volwassen kinders van die kerk verkies? Wat er een sal die wereld verkies? En dit kan baie makkelijk bepaal word as ons hoor hoe die meningsvormers praat, die kenners en die levensgidse uit die media, wat dan alles en allemaal voorskryf oor hoe hulle moet voel en hoe hulle moet dink. Die afgelopen paar dagen was daar weer een berig in die media, dat die afgevaardigdes na die NG Kerkse synode, dat hulle bykans allemaal ou manne bo 60 jaar is. Nou, hoekom sal dit een berig wees wat die media sal interesseer of die wereld sal interesseer? Die implikatie daarvan is dat hierdie klomp ou oomies gaan nou besluit in die NG Kerk oor belangrike sake soos die gay kwestie en so meer. En dit is nou klomp mense met uitgediende denke wat uiteindelik die kerk regeer. So ons moet van die woord pater ontsla raak, so word ons geleer. Ons mannelike geslag moet ophou om paternalisties te wees. Met ander woorde, mans wat dink dat hulle gesag het om namens ander te besluit. Trouwens, die patriargie is een oorzaak van al die gemeenskapse probleme. Volgens hulle gaan die woord pater gepaard met die donkerste kwaad, en met vrees, en met skande, en met dwang, met teleerstellingen, met gesag, en met afwesigheid. So die menigte leraars van die laaste dae wat net lekker goeikies uit die Bijbel wil uitdeel, hulle weet dat hulle kan nie die woord pater uit die skrif uithaal nie, maar wat hulle wel kan doen is om die betekenis van die woord Abba te verander en te buig om papa te beteken. Geliefdes, die woorde Abba en pater
het een en diezelfde betekenis. Die een is Aramees en die ander een is Grieks. Een en diezelfde woord vir vader. Julle het ontvang die geest van aanneming tot kinders, door wie ons roep, vader, vader. Vader voor die Aramees sprekende jode, maar ook nou vader voor die bekeerde Grieks sprekende heidene. Is die evangelie van Christus nie een kracht van God nie? Is dit nie wat ons recht van die begin van ons reis door die brief van die Romeine gelees het nie? Die evangelie is een kracht van God. Tot redding voor elkeen wat glo. Elkeen wat glo. Eerste voor die Jood en ook voor die Griek. Door die Heilige Geest roept die Jood om aan Abba. Door die Heilige Geest roept die Griek om aan Pater. En dan in Romeine 10, door die genade van God sal ons nog daarbij kom. In Romeine 10 herhaal die apostel dit. Daar is geen onderscheid tussen Jood en Griek nie, skryf hy. Dieselfde Here is Here van almal en ryk oor almal wat hom aanroep. My Abba is ryk oor die wat hom aanroep. Pater Noster, onze Vader is ryk oor die wat hom aanroep. Om deur die verdienste van Jesus Christus kind van God te word en om deur die Heilige Geest te lei om God as Abba Vader aan te roep, dit is die hoogste eer wat my te beurt kan val. Jy weet dat Adam en Eva het vir hulle vader probeer wegkruip, ons hoef dit nie te doen nie. Met ons gebrokenheid, met ons sonde kan ons na hom toe gaan. Ons kan met vrymoedigheid naar die troon van genade gaan, zodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind om op die rechte tijd gehelp te word. Dis Hebreërs 4 vers 16. Hy behandel ons nie meer as vijanden nie. En onthou jy nog toe ons met Romeine 5 bezig was, hoe ons bemoedig was, daar staan, omdat ons dan uit die geloof geregverdig is, het ons vrede met God door onze Here Jesus Christus. Daar is nou vrede tussen die Adam gevalle mens en die Vader. Door die volmaakte offer het ons nou die vrymoedigheid om die heiligdom te betree, lees ons in die Hebreërbrief. Ons het die vrymoedigheid om in die teenwoordigheid van die Hemelse Vader te kom, terwille van Jesus Christus, is daar die God, my Vader. En so word die profesie van Hosea vervul. Hosea voorspel, die Here sal aan hulle sê, julle is my volk. En hulle sal van hulle kant antwoord, U is ons God. Hy is die ewige Abba, wat hemel en aarde geskaap het, uit niks geskaap het. Hemel en aarde, wat hy deur sy raad en deur sy voorsienigheid onderhou. Op hom vertrou ek, dat ek nie daaraan sal twyfel, dat hy my met alles wat ek vir lichaam en siel nodig het, sal versorg nie. Dis ons belydenis. Hy sal ook alle kwaad wat hy oor my en hierdie jammerdal beskik, sal hy tot my beswil verander, omdat hy dit as 'n almagtige God kan doen en ook as 'n getroue vader wil doen. In die evangelie volgens Lukas tref die Here Jesus 'n vergelyking tussen ons aardse vaders en hemelse vader. En Jesus sê vir sy disippels, bid en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal vind, klop en vir julle sal oopgemaak word. Want elkeen wat bid, ontvang, en hy wat soek, vind, en vir hom wat klop, sal oopgemaak word. Die hemelse Vader is daar, broeders en susters, en ons kan met vrymoedigheid na hom toe gaan, met vrymoedigheid na daar die troon van genade gaan, om op die regte tyd gehelp te word. En dan gaan die Here Jesus verder, hy sê, en vir watter vader onder julle sal sy seun 'n brood vra en hy sal vir hom 'n klip gee, of ook 'n vis, en hy sal in plaas van 'n vis vir hom 'n slang gee?
Of ook as hy eier vra, vir hom 'n skerpioen gee. As julle dan wat sleg is, weet om goeie gawes aan julle kinders te gee, hoeveel te meer sal die hemelse Vader die Heilige Gees gee aan die wat hom bid. Ja, in vergelijking met die hemelse Vader is ons aardse vaders sondige mense sleg. En toch versorg hulle hulle kinders met goeie gawes. Hoeveel te meer sal my hemelse Vader, wat beter as ek self weet wat ek nodig het, hoeveel te meer sal hy nie vir my die beste gee nie. En wat is die heel beste volgens Jesus? Dis die Heilige Gees. U ken allemaal die bose kringloop nie waar nie. Hoe vernietig dit in mense se lewens inwerk. Iemand raak bijvoorbeeld te neergedruk, omdat hy te veel drink. En om sy depressie te boven te kom, drink hy al hoe meer. Maar daar is ook een goeie kringloop, nie waar nie. En dis wat ons in die Bybel leer. Jesus het sy disciples geleer dat die beste ding waarvoor hulle kan bid die Heilige Gees is. En dat die hemelse Vader dit nooit sal weier nie. En wat gebeur met ons as ons die Heilige Gees ontvang? Die Heilige Gees leer ons om God met nog meer vrymoedigheid aan te roep as Vader. Aan te roep as my Vader, aan te roep as onze Vader. En hoe meer ons hom as onze Vader aanroep, hoe meer word die Heilige Gees in ons levens werkzaam. Allemaal wat deur die Gees van God gelei word, die is kinders van God. Dis wat ons gelees het. En het vorm een kringloop, een goeie kringloop. As jy deur die Gees gelei word, is jy 'n seun van God. As jy 'n seun van God is, word jy deur die Gees van God gelei. Die duivel sal ons baie graag van hierdie sekerheid wil ontneem. Die versekering dat ons kinders van God is. Ons eie twyfelmoedigheid lei ons daartoe om self te wonder, is ek 'n kind van God? Ervaar u die leiding van die Heilige Gees? Of laat ek liever so vra, het jy al ooit op jou knieë gegaan en in God om vergifnis gevra? Of verheug jy jou daarin dat jou sondes deur Jesus Christus vergewe is? Verheug jy jou in daardie eerste woorde wat ons in hierdie hoofstuk in Romeine 8 gelees het, dat daar nou vir jou geen veroordeling is nie? Bly die woorde van verlossing hier en elders in die Bybel vir jou 'n konstante bron van vreugde? Ervaar jy die genade van Jesus Christus, ervaar jy die liefde van God die Vader, dan is jy 'n kind van God. Want hierdie dinge kan net gebeur deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Kom, laat ons dank. Genadige God en hemelse Vader, ons weet dat U deur U apostels en deur ons Here Jesus Christus opgeroep het om staande te bly teen die aanslae van die wêreld en teen al die taktieke wat die duiwel uithaal. Ons weet dat U ons aangemoedig het om staande te bly wanneer alles rondom ons uitmekaar het wil val en wankelmoedig raak. Dat alles vir ons lyk asof dit met losse skroewe aan mekaar gesit is. Ons dank U vir die Heilige Gees. Ons dank U dat daardie Gees kragtig in ons getuig en ons bid, Hemelse Vader, dat elkeen van U kinders wat U naam aanroep deur die Heilige Gees, nog meer van die Heilige Gees sal ontvang. En dat ons ook daardeur nader aan ons Here Jesus Christus sal kom. Want dit is hy wat dit alles moontlik gemaak het. Dit is hy wat aan die regterhand staan. Dit is sy Gees wat vandag met ons praat en ons bemoedig en vertroos en ons lei. En ook daar waar ons gebede tekortskiet vir ons intree met onuitspreeklike sigtinge. Ons dank U daarvoor. En mag daardie genade dan ook met ons wees in hierdie week wat kom.
in die naam van onze Here Jesus. Amen.